Goedemorgen allemaal. Het is my baie groot voorreg om hier te wees en dankie Andrew vir my uitnodiging. Ek is van Klerksdorp af. Ek weet nie of ek is heel moontlik die enigste in die provincie wat hier vandag by ons ingeskakel is. Het is baie groot voorreg vir my en ek wil graag julle tyd vir oggend respekteer. So Andrew, ek is heeltemal seker of al geleentheid is vir samespreking oor die tekst dalk na die tyd nie, ons doen nie dit nie, jy sê ons breek net op in groepies. Ja, ons kan dit doen na die tyd en dan kan die kleine groepies maar een bespreking het van dit. Ons het nou so 'n bietjie tyd gemors met die, of verloor met die aansluiting in die internet en so. So gaan jy aan skalkjes wat jy jou lei, as al die tyd is, jy gaan ons nie breek in kleiner gebedsgroepen nie, dan kan ons net so saam afsluit. So kom ons kyk hoe verloop die oggend. Goed, baie dankie Andrew. Julle, as ek maar net so klein ietsie oor myself kan sê, ek is 'n NG dominee, moet my asseblief nie op my titel noem nie, want ek het nog altyd 'n aversie in my titel om een of ander rede. Ek doen ook, so in die bediening ek doen life coaching, ek hou daarvan om te sien hoe mense optimaal functioneer. My passie is vooral by manne en by jong manne vooral, so hierdie groep is my... Ek is gevul met soveel bemoediging as ek so hierdie klomp gesigte voor my sien. En ek was December, het ons 'n groot familiesaamtrek gehad, en julle weet ons nou hoe die praatjies mag gaan. Almal is bekommerd oor die toekoms en die rigting van die land en al die dinge. En my oom sê 'n interessante ding, hy sê, ons land kan nie ten gronde gaan nie. Ek vraag vir hom hoekom nie, hy sê, want ek is hier en jy is hier. En ek wil vir julle sê, ek is hier en julle is hier. En dis my fantasties, en natuurlijk die Here is ook hier. So ja, ek bly so in Klerksdorp, ek is, die lockdown, hy is nogal sy tol hier so, in my huis, want ek is in die bevoorregte fase van die lewe om 4-jarige seentjie en 2-jarige dogtertjie in die huis te, hierdie twee is so 20 maande uit mekaar uit, en daar waar lockdown, baie mense sê in lockdown, joh, hulle het nou soveel tyd om by mekaar uit te kom, en ek lees nou al die boeke wat ek nog altyd opgehoop het, en ek kry nou tyd vir die Here, en als net vir hulle sê, so in ons huis is daar nie rus en vrede vir jou siel nie, en dis ook sommer een disclaimer, dat my kinders mag enige oomblik hier so inbars, en ek vraag byvoorbeeld om verskoning daarvoor. Die Here is vir ons goed, en ek het myself voorgeneem om met julle te praat oor die werking van die Heilige Gees. Want, dis wat Andrew gesê het, julle half mee besig is op hierdie stadium. En toe op die ou end, toe ek nou begin voorberei, toe lei die Gees my na 'n heel ander plek toe. En ek wil julle na 'n tekst toe vat in Prediker, vandag Prediker 3. Ek is al vir 2 jaar in hierdie tekst. En ek kry nie verby dit gebeweeg nie, want ons soveel wysheid hierin. En Prediker is vir ons gerangskik in die Bybel onder die wysheidsliteratuur. En een van die bekommernisse wat ek sien by soveel gelowige mense is, dat eintlik is al wat ons by die Here soek is redding. Nee, want redding is mos Jesus se veld van expertise, dis waarin hy goed is. Maar Dawid sê vir ons in Psalm 16, jy gee my nie oor aan die dood nie, maar jy leer my hoe om te lewe. Die Here leer ons hoe om te lewe, en ek weet, as al een ding is wat ons altyd nodig het, enige tyd, is dit altyd wysheid. En so, okay, met dit gaan ek vir ons lees, in Prediker 3, en ek gaan vir ons in Prediker 3 die eerste 11 verse lees, en dan gaan ek so, dan sal 3 goed, wat ek graag vir ons wil uithaal, wat ons bietjie dalk kan nadink oor. En ek sal eintlik graag, as al enige van julle is wat my wil onderbreek op 'n stadium, of verstaan soos die Gees jou ook lei, is ek heeltemal oop daarvoor, vir insigte van julle kant af ook. So, Prediker 3, lees vir ons soos volg. Ek gaan vir die eerste 13 verse lees. Elke ding het sy vaste tyd. Elke ding in hierdie wêreld het sy tyd. Maar... En jaskies, daar is 'n tyd om gebore te word, 'n tyd om te sterwe, 'n tyd om te plant, 'n tyd om plante uit te trek, 'n tyd om 'n lewe te neem, 'n tyd om 'n lewe te red, 'n tyd om af te breek en 'n tyd om op te bou, 'n tyd om te huil
een tijd om te lachen, een tijd om te treuren, een tijd om van blijdschap te dansen, een tijd om klippen weg te gooien en een tijd om hulle bij elkaar te maken, een tijd om te omhelzen, een tijd om weg te blijven van omhelzing af, een tijd om hand te schaffen, een tijd om te laten wegraak, een tijd om te sparen, een tijd om weg te gooien, een tijd om te skeer en een tijd om toe te werken, een tijd om stil te blijven, een tijd om te praten, een tijd om lief te hebben, een tijd om te haat, een tijd voor oorlog en een tijd voor vrede. Wat krijgt die mens voor die werk waarmee hij hemzelf vermoeit? Ik heb gezien dat God aan die mens een taak gegeven om hem hier bezig te houden. God heeft elke ding gemaakt dat het pas in een bepaalde tijd. Maar hij heeft ook aan die mens een besef gegeven van die onbepaalde tijd. Toch kan die mens die werk van God van die begin tot die einde niet begrijpen. Nie. Ek het door die inzicht gekomen dat daar vir mens niks beter is nie, as om vrolijk te wees en die goeie van die leven te geniet, dat die mens kan eet en drink en onder al sy arbeid nog die goeie kan geniet. Ook dit is een gave van God. So, julle allemaal weet seker wie is Billy Graham, nee? In 1982 spreek Billy Graham die Southern Seminary Chapel toe in Amerika, en hy maak die volgende aanhaling, ek het dit nou in Afrikaans in vertaal, maar Billy Graham sê die volgende, op 64 is my grootste verrassing in die lewe, die bondigheid van die lewe, dis die kortheid, die kortstondigheid van die lewe. As iemand vir my sou sê, toe ek 29 was, dat die lewe baie kort is, en net soos dit voorbij gaan, sou ek dit nie glo nie. En as ek dit vir jou sou sê op 29, sal jy dit ook nie glo nie. Ek kan nie jong mense kry om te verstaan hoe kort die lewe is en hoe vinnig dit verby gaan nie. Nou, wil julle gou vir my so met julle hande wys, wie van julle is jonger as 29? Ok, kriek kriek, niemand, nee? Ok, so selfs ek ook is nie meer 29 nie, en dis iets wat my so bietjie bang maak, want ek hou altyd hierdie ding van die verskil tussen jong man en man, is die verskil tussen 39 en 40. Nou, so ek is amper daar, ek is 36, maar ons is op pad soontoe, en wat Billy Graham sê is waar, hoe ouder jy word, hoe vinniger gaan die tyd verby. Nou, dit het alles te doen met relativiteit, en ek wil nie te veel daarop ingaan, nie. Maar tyd is een baie interessante ding, want julle weet, hier so in die weste, het ons, tyd is vir ons baie kronologies, alles het te begin en einde, en dit verloop, ons het tyd ook baie mooi ingedeel in sekondes en ure, sekondes, minute, ure en dae, en, maar toch is tyd is een vreemde ding, hè? So, jou lichaam sê vir jou bijvoorbeeld hoe vinnig of hoe stadig tyd voorbij gaan, hoewel elke liewe sekonde ewe lang is, en ek kan vir julle een voorbeeld gee daarvan, as ek nou met julle praat, en jy is so verveeld, dit is vir jou verskrikkelijk om hier te wees, dan gaan jy achterkom, die sekondes tik, baie stadig voorbij. Ek onthou in my matriekjaar, ons het mos nie meer pak slaag gekry nie, so, my detentie het soveel opgehoop, dat ek een keer vir 6 vrijdag in een rij, in my matriekjaar detentie gesit het, van 1 uur op een vrijdagmiddag, tot 4 uur op een vrijdagmiddag. Ek het vir my pa gesê, ek het begin tennis speel, so elke vrijdag gaan pak ek my tenniskleren in skool toe, en dan gaan sit ek te tensie, en dan hardloop ek terug huis toe. Maar ek onthou, ek sit daar so, en jy kan nie glo hoe stadig die tyd verby gaan. Nie. Aan die ander kant, as jy, somtijds in jou leven is jy bezig met die ding, jy kyk een fliek, of jy lees een boek, of jy is in een gesprek betrokke, en as jy net weer sien, dan is 3 ure voorbij, en jy het glad nie gevoel dat al enige tyd voorbij gaan nie, en jy kan nie glo dit was so vinnig gewees nie. En wat die woord van die Here vandag vir ons sê, is dat elke ding sy vastgestelde tyd het, en dat die Here alles gemaakt het om in een spesifieke tyd te pas. En aangesien prediker in die wysheidsliteratuur is, is daar goed wat die tekst vir ons sê, wat wys is, en daar is goed wat die tekst vir ons gaan sê, wat dwaas is. So, die eerste ding wat ek graag vir ons wil uithaal, is dat het wys is
om die ritmes van die leven te respecteren. So ek weet niet of jullie sal onthou nie, die van jullie wat al die fliek Forrest Gump gekyk het, ne? Run Forrest Run, jullie onthou. Daar is die liedjie van The Birds wat daar aan speel, wat een groot treffer, ek denk in die 70s was, do everything turn, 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 there is a season, turn, turn, turn. Jylle kan al die liedjies of woorde gaan kyk, nee, dit is net so een vertaling van Prediker 3, en so dat daar die teenstelling, sal jylle gehoor het in die tekst, ek wil nie op die detail van elkeen ingaan, nie, maar hy sê byvoorbeeld, daar is een tyd om gebore te word, maar daar is ook een tyd om te sterwe, daar is een tyd vir oorlog en daar is een tyd vir vrede, daar is een tyd om by mekaar te maak, een tyd om weg te gooi, so dit is teenstellings, en ek dink net, wat die prediker hier vir ons sê, wat wys is, is om die tyd vir elke ding wat gebeur te respekteer. As jy een grapjas is, en iemand staan iemand aan die dood af, en jy kom met grapie, en met een moenie worry nie, dis nie so erg nie. Wel, dis dwaas om so op te tree, want daar is een tyd om te tree. Daar is een tyd om te tree, en een tyd om bly te wees, en so om die dinge net raak te sien. So wat ek gou vinnig vir ons wil doen, is ek wil net vir ons vandagse tyd bietjie terugvat na die Ou Testament toe, en hoe geweldig tyd vandag verskil teenoor die tyd wat hierdie teks geskryf is. So ons het 'n klomp tegnologiese vooruitgang gemaakt die afgelope 3000 jaar, van dat hierdie teks geskryf is, en is natuurlijk een fantastische ding, ek meen hierdie medium wat ons het om op hierdie manier met mekaar te wees, ek kan nie glo, ek sit hier so en ek praat met mans reg oor die hele land nie. As my opa wat in 1972 dood is, uit sy graf uit moet opstaan en sien wat vandag gebeur, dan klim hy terug in sy graf en hy maak die deksel toe, want ons lewe in 'n totaal nuwe tyd. So daar het 'n klomp verskuiwings plaasgevind. Ek dink die heel eerste groot verskuiwing wat plaasgevind het, is die feit dat ons elektrisiteit het, en ons allemaal sit nou in ons huise, en ek sien dis redelik lig by julle allemaal, maar hier so in Klerksdorp is het nog donker buite. Het is donker, hè? So die verskil tussen dag en nag, het ons het een lijn getrek deur daai grens, en daar so is een sekere ritme, nee, daar so is, elke dag is opgedeel in dagbreek, vroegoggend, oggend, middag, namiddag en aand, nee. En ons as westerlinge en as moderne mense het heeltemal verleer om die ritme van die dag te respekteer, want ons, ek weet nie of het net ek is nie, maar daar is laat aande wat jy sit en werk. En ek weet nie of het so veronderstel is om te wees nie. Daar so is iets aan vroegoggend opstaan, en ek sien julle is daarom allemaal early birds, want hier sit ons redelik vroeg in die oggend so by mannegroep. Maar daar is iets van die heiligheid van die Here vroeg in die oggend, wat jy net nie kry op 'n ander tyd van die dag nie. En toch sit meeste van ons in die verkeer, terwyl die son opkom en terwyl ons die goedheid van die Here kan geniet. Sonsondergang het net so 'n bekoorlikheid van die skepping van die Here, en waar die Here met ons praat, en waarvoor ons dikwels net toe is. So dis die een ding wat elektrisiteit gedoen het. Die ander ding is die internet. Die internet het die hele wêreld in ons huise ingebring. Jy maak nie saak hoe dik die mure van jou huis is nie. Die hele wêreld is nou binne in jou huis, want ons het nou toegang tot die internet. En die van julle wat klein kindertjies het, ek sal vir julle sê, ons gaan moet oppas, want die internet bring dinge in ons huis in wat kinders blootstel aan dinge wat hulle nie veronderstel is om blootgestel te word op die ouderdom waarin hulle is nie. Selfone, het julle geweet, selfone maak dat ons tydig en ontydig beskikbaar is en in die hande gekry kan word, en ek dink dit is nie reg nie. Ek dink as hierdie teks vandag geskryf sou word, dan sou die prediker gesê het, daar is 'n tyd om jou selfoon te antwoord en daar is 'n tyd om jou selfoon af te sit. Dit is nie reg dat mens so tot die wêreld se beskikking is 24 uur van die dag nie. Dit versteur jou hele ritme van die dag waarin wat die Here vir ons gee. Ons het soveel skerms wat die hele tyd ons aandag vereis, nê? Sodat ons brein dikwels nie geleentheid kry om af te skakel nie.
as jy in jou bed lê met jou selfoon en jy Facebook en jy kontak met mense vir daai laaste tydjie, voordat jy gaan slaap, hulle sê jy moet ten minste 2 ure voordat jy gaan slaap met jou selfoon afsit, nee, anders is jou slaapritmes heeltemal versteurd. Ons het 24 uur winkels, nee, wat beteken as jy daar's geen tyd van die dag wat jy hoef te wag vir enigiets nie. As jy 2 ure in die oggend hoofpyn het, kan jy na die naaste garage toe ry en hoofpynpille koop as jy het nie in jou huis het nie. So ons as mense, veral as westerse moderne mense, het heeltemal verleer om te wag. En dit het groot implikasies vir ons verhouding met die Here, want daar is soveel dele van die Bybel wat praat van om te wag op die Here. En ons het verleer om dit te doen. Kredietkaarte. Het julle geweet daar is 'n tyd om te koop en 'n tyd om nie te koop nie? Die gemiddelde Amerikaner het 4 kredietkaarte wat tot op sy limiet in die rooi is. En al wat 'n kredietkaart eintlik doen is dit sê vir jou jy het nie nou die geld nie, maar jy kan maar nou koop. Verstaan? Koop nou, betaal later, moenie wag nie, moenie die tyd respekteer nie. So eintlik het die tegnologie en die wêreld waarin ons leef gemaak dat ons kan doen net wat ons wil, wanneer ons wil. En wat ek dink wat Salomo hier vir ons leer is om die tyd te respekteer waarin dit afspeel. Ons het dagbreek, oggend, middag, skemer, aand en nag. Okay, so dis die daaglikse ritme, maar dan is daar nog ander ritmes. Julle weet ons werk in weke. God het gesê 6 dae moet jy werk en 1 dag moet jy rus. Die nuutste mediese navorsing sê vir ons juist dit, dat jy gaan optimaal funksioneer wanneer jy genoeg slaap inkry en wanneer jy 1 dag 'n week afvat. Wanneer jy 1 dag 'n week net niks doen nie. So, julle kan nou met my saamstem of met my verskil, maar dit voel vir my dat te veel van ons of te veel mense oor die algemeen probeer 'n ritme vrye lewe leef wat maak dat ek eintlik enige tyd kan doen wat ek wil, wanneer ek wil. Al is die tyd daarvoor nie reg nie. Wat het ek nog hier? Okay, navorsers is besig om te ontdek dat ons konstante seisoenlose tydlose aandag aan digitale media verskeie aspekte van ons menswees en ons persoonlike ontwikkeling in die slag laat bly. Ek weet van 'n kindersielkundige hier in ons dorp. Sy sê sy kan met die meeste kindertjies nie praat nie, want hulle ontwikkeling is so deur tegnologie belemmer dat sy sit aan haar kant van die tafel, die kleuter sit aan die ander kant van die tafel en hulle WhatsApp met mekaar. Kinders verleer om gesigsuitdrukkings te leer ken en te reageer op. Die Engelse woord praat van social cues wat jong mense net ongeletterd is oor. Dis eintlik 'n verskriklike situasie. So as ek na 'n prediker kyk en hy sê vir ons vir elke ding is daar 'n vasgestelde tyd, dan is dit wys van ons om die vasgestelde ritmes waarin God die wêreld gemaak het om te funksioneer te respekteer en ons lewens aan te pas daarby. Die tweede ding dink ek is dit is dwaas om die seisoene van die lewe te probeer beheer. Jy sien ons elkeen sit in verskillende seisoene, is dit nie? Ek sit hier so in 'n seisoen met 2 klein kindertjies. Ek sien Wessel, jy het ook daarso 'n besige huis aan die gang. Daarso is van ons hier wat afgetree is en wat oupas is, né? Nee? Wat 'n fantastiese seisoen van die lewe is dit nie. So as jy van dag tot dag beweeg, na week tot week, en van jaar tot jaar, dan bevind mens jouself in verskillende seisoene van die lewe. So die interessante ding van 'n seisoen van die lewe is hy kondig homself nie aan nie. Ja, en dis hoekom ons dikwels skrik, né? Nee? En sê, "Wow, ek kan nie glo nie. Ek en my vrou het gister ons 7 jaar huweliksherdenking gehad." En dis interessant, want sy sê sy kan nie glo dis nou al 7 jaar nie. Ek sê ek kan nie glo dis nou eers 7 jaar nie. Maar 'n nuwe seisoen
kondig homself nie aan nie. Dis net, dis half asof jy wakker skrik in die seisoen. Nou weet julle, julle weet wat gebeur met ons manne veral, né? Hier rondom 40, dan kry ons nou 'n midlife crisis. Weet julle hoeveel nonsens jaag manne aan met 'n midlife crisis? Want skielik is ek in hierdie seisoen van my lewe en daar is nog soveel wat ek wou gedoen het en nou is die grootste deel van my lewe agter my en ag, dan sit allerhande dinge. Kom ons kry 'n Harley, kom ons skeer ons hare af. Ek skeer my hare net af omdat ek so blessed is. Kom ons los ons vrou en ons gesin en ons kry vir ons 'n lekker jong girlkie om die lewe mee te geniet, want ek is so bang, ek het nou uitgemis op die lewe. En wat dit eintlik net is dis 'n onvermoë om die seisoen waarin jy is, te aanvaar. Nou ons manne is nie die enigste ons is nie die enigste geslag wat hieraan onderworpe is nie. Ek meen, jy loop in die mall en dan sien jy 'n ma en haar tienerdogter. En die twee is presies dieselfde aangetrek. Kort rokkie, boob tube. En dan wil ek vir die tannie sê, mevrou, rarig, dink bietjie aan wat se seisoen van die lewe is jy en trek bietjie meer so aan. En ek kry die vroue eintlik nog meer jammer, nee, want hulle het allerhande gesigroompies en al die goeters, want ons mag nie plooie kry nie, ons mag nie oud word nie. Ons daai seisoen van die lewe word baie op neergekyk. In ons samelewing word ou mense wat eintlik so 'n fantastiese geskenk aan die samelewing is, word in ouer huise gesit en word afgeskeep en die kinders sien hulle een keer 'n jaar terwyl hulle eintlik hierdie fantastiese bron van wysheid en insig is wat ons veronderstel is om by ons in ons huise te hê. En ek weet vroeër jare hierdie klein kinders altyd aan die oupas en oumas se lippe gehang en daarso is vir my iets van seisoengebondenheid wat ons as samelewing heeltemal minag en ek weet nog nie wat die prys is wat ons daarvoor betaal nie, maar dit is ek dink ongelukkig dis groot. Nou Zach Eswine, hy het gesê baie van ons frustrasies kom van ons blindheid vir seisoensverandering in ons lewe. En ons blindheid vir die pyn of die vreugde daarvan en ons sukkel om ons verwagtinge aan te pas. Toe ons swanger geword het met ons eerste kind of toe ons beplan het om 'n eerste kind te kry, toe sê my skoonma, toe sê sy soos nee, wow, ek is heeltemal te jonk om 'n ouma te wees. Jy weet. Terwyl dit 'n seisoensverandering is waar as jy net oop is vir die tyd van die lewe waar binne jy jouself bevind, dan is daar soveel vreugde en soveel vrede te vind en soveel mooi in die seisoen waarin jy is, dat dit net jammer is as 'n mens dit sou misloop. Nou, seisoensverandering in ons lewe gaan saam met pyn en dit gaan saam met hartseer en dit gaan saam met groeipyne. En soos wat Prediker hier vir ons sê, daarso is 'n tyd om te lag en daar's 'n tyd om te huil, daar's 'n tyd om van blydskap te dans en daar is daar's 'n tyd om te treur. So seisoensveranderinge gaan ons nou maar met pyne en met skete gepaard. Maar dit lyk my tog of die Here dit so vir ons gemaak het. So Die ander ding wat mens natuurlik is, wat natuurlik ook gebeur is, daarso is 'n tyd om sekere goeders te weet en 'n tyd om sekere goeders nie te weet nie. En daarom is ons as pa's, julle onthou toe ons kinders groot geword het, nee, hoeveel keer het jy vir jou kinders gesê, want ek is jou pa en ek sê so. Die rede hoekom jy sê, want ek is jou pa en ek sê so, is jy weet, jou kind het 'n onvermoë om te verstaan wat jy nou vir hom of haar sê, want hulle is kinders. Hulle sien nie soos volwassenes nie en hulle dink nie soos volwassenes nie en hulle gaan nie nou begryp wat jy vir hulle sê en hoekom jy hierdie besluit maak nie en dan is die maklike uitweg is net want ek is jou pa en ek sê so. En dan wonder ek hoeveel vrae is daar wat ons vir die Here het, nê? Wat buite seisoen is. Here, hoekom dit en hoekom dat? Hoekom die en hoekom daai? Maar die tyd om daai antwoord te ken is nog nie nou hier nie. En so die storie van ons lewens is vol gebroke karakters, julle weet dit, nê? Vol spanningse wat nie uitsorteer nie, vol skielike onderbrekings, onverwagte vreugdes ensovoorts.
En, maar my en jou story en die lewe wat ons lewe is nie die groot story nie. Die God wat alles gemaak het, hy is die groot outeur wat met die groot story besig is. En dikwels wil ons antwoorde hê oor die groot story wat nie vir ons, wat nie vir ons beskore is. En so, so net om trek te hou, en hier is nog een ding wat ek maar gaan uitlos, want, want ek wil ons tyd respekteer. Maar so die eerste ding is, dit is wys om die ritmes van die lewe te volg en daar volgens te lewe, om het te respekteer. Dit is dwaas om die seisoene van die lewe te probeer beheer. Jy kan het nie, jy kan het nie doen nie, dit bring het pyn en lyding. En dan die derde ding, en hierby wil ek vir ons afsluit, nee, is die enigste tyd waarin ons lewe is nou. Julle het geweet. Jy kan nie op 'n ander plek wees as waar jy nou is nie. En jy kan ook nie op 'n ander tyd wees as wat jy nou is nie. So, hoewel ons tyd gebonde is en sy seisoen gebonde is en al hierdie goed so, so mooi vloei, jy lewe, jou lewe, manne, ons lewe speel af in real time. Nou weet jy wat gebeur met ons? Is omdat ons so behep is met die toekoms en so behep is met die verlede, gaan die nou by ons verby. En dit sou tragies wees. Daar so is 'n ou na wie ek luister, want hy is nogal 'n opinievormer. Sy naam is Sam Harris, hy is 'n geharde atheïs, glo glad nie dat daar iets soos 'n God is nie. En ek volg maar die ouens sodat ek op hoogte is van wat die argumente waar is en hoe die kultuurstroom loop en so aan. Maar Sam Harris sê, 'n ding wat so waar is, dat ek kan nie oor dit kom nie. Hy sê, as jy nie gaan leer om te lewe in die hier en die nou nie, dan gaan jou lewe by jou verby gaan. En jy gaan met verwyte aan die einde van jou lewe sit. As jy nie kan leer om te lewe in die hier en die nou nie, dan gaan jou lewe by jou verby gaan. En jy gaan met verwyte sit. En dan gebruik hy 'n voorbeeld. Hy sê, die een keer is hy saam met sy gesin, saam met sy, dit is nou baie jare terug, is hy saam met sy seun en sy dogter en sy vrou aan tafel, en, maar hulle is wel, hulle waardeer nie die oomblik nie, die geselskap is nie lekker nie, elkeen sy aandag is maar afgetrek, elkeen is op sy eie foon besig en als, en hy voel hierdie frustrasie. En toe kom hy gedagte by hom op, hy dink by homself, sê nie maar net, was 'n motorongeluk vroeër die dag, waarin sy vrou en sy twee kinders oorlede is, wat sou hy wou gee, wat sou hy prys gee, om hierdie oomblik te hê. Elke oomblik is 'n geskenk van die Here. God het elke ding gemaak om in 'n bepaalde tyd te pas. Die onbepaalde tyd sou ek graag iets oor wou sê, maar dan sou ons tyd moes verdubbel. Ek wil net afsluit hiermee. Dat ek weet in ons harte is al klomp vrese oor die toekoms. Dit is so, jy kan nie help daarvoor nie. Ons kan nie dat ons vrees vir die toekoms, die geskenk wat die Here nou vir ons gee in die oomblik, laat verbygaan nie. En meeste mense is geneig om of met hulle kop in die toekoms te wees, of met hulle kop in die verlede te wees. So, wanneer jou kop in die verlede is, dan sal twee goed. Jy verlang na die, dan sit of jy verlang na die goeie ou dae, wat alles net perfek was, en of jy is spyt oor die verlede, daai ding wat ek aangevang het, wat my hele lewe verwoes het, of daai ding wat iemand aan my gedoen het, wat ek net nie kan oorkom nie, maar kop heeltyd in die verlede. Aan die ander kant kan jy met jou kop die heeltyd in die toekoms wees, en die toekoms doen ook weer twee snaakse goed met jou. Die toekoms gaan of maak dat jy is bang vir die toekoms, of jy sien uit na die toekoms. So ek kan nie wag vir dit nie, en ek kan nie wag vir dit nie, of ek is bang vir die, en ek is bang vir daai wat gaan kom. Maar of jy nou met jou kop in die toekoms of in die verlede is, die nou gaan by jou verby gaan. Die nou gaan by jou verby gaan. En ek dink dit sou, dit is een jammerte. En so die heimwee van gister en die opwinding van môre, die spyt oor die verlede en die vrees vir môre, al hierdie dinge het dieselfde effek op ons, dat ons nie oop is vir die oomblik hier en nou, en waarmee die Here nou besig is nie. En ek dink die prediker het hier oor gesit en dink, want in vers 12 sluit hy af deur te sê, ek het tot die insig gekom
dat daar vir die mens niks beter is nie, as om vrolijk te wees en die goeie van die lewe te geniet. Nou, het julle geweet, jy kan nie vrolijk wees en die goeie van die lewe geniet, as jy met jou kop in die toekomst of in die verlede is. Jy kan het net doen as jy hier is, en as jy teenwoordig is, en as jy in die nou lewe. Dat die mens kan eet en drink, en onder al sy arbeid nog die goeie van die lewe kan geniet, ook dit is een gave van die Here. En so as ek een afsluitingsvraag hier vir julle kan gee, dan sou dit wees, in wat se seisoen van die lewe is jy? En op wat se manier probeer jy dit beheer? Wat is die goed waarmee jy besig is, waarmee jy moet klaarmaak, want jy is nie meer daai ou nie. Jy is nie meer in daai seisoen van die lewe nie. Wat is die goed wat jy moet begin en wat jy moet optel en wat jy self nie moet begin besig hou, omdat dit die seisoen is waarin jy is. Manne, dankie dat julle vir my die geleentheid gegee het. Ek dink ek het nou, ek weet nie of ek oor my tyd is nie, maar ek is klaar. Dankie vir julle tyd.